30 man gaat jy by hand weer op voor. Kom hulle aan rij. En dan, gaan ons die deurbreek nie. Ja, vlak jy aan 42 soos ons afgespreek. Koers is erger. Kom, help ons. Is al opgesaal, commandant. Ons moet rijden, is 5:00. Help my. Daar be officier kaak. Kan nie op nie, tante. Kan nie op nie. Laat ek gaan kyk, tante. Sy moet die wikon weer. Ja, die ding af van my hand.
Ek roep die offisiere. Kom hier. Ons moet ry. Ons het die perde opgesaal en die kar vir hier aangespan. Julle kan nie. Dit is sy doodkos. Sy blinde darm gaan bars en kykerlikie van die koors. Skat, kommandant. As Jan en Karel. Hulle is hier, kommandant. Laat Kareltjie buite wag. Ons moet kan jy uitraad hou. Roep die sekretaris na wag hier buite, Karel. Kommandant, ons sal kommandant die kreekkar staan ingespan. Nee, Jan. Dit is verby. Julle soek julle dood om my saam te sikkel. Ek kan my nie roer nie. Die vrou moet op die pad hou. Aan die pad weemal van die kaakies. Nee, julle is teen die berg vastgedruk. Luit in aan pijpers. Kommandant. En belang vir die veiligheid van die kommando. Moet ek my in die vijand oorgee. Kan nie anders nie. Kom skryf, Alex. Ek laat pleeg julle as offisiere. Stem julle met my saam dat het nie anders kan nie. Al wat ek kakie is, soek na my. As ek oorgee die commando kans om weg te kom. Ek hou julle op. Ek stel om op bloot aan gevaar. Skryf, Alex. Oofluit in ons kalk, pijpers, word kommandant in my blik. Hy sal waarneem tot rechter hier goed terugkeer uit ons geliefde vrystaat. Tweede luitenant, Jan Luit word oofluitenant. Sersant Karel van Heerden word tweede luitenant. Was hulle opskalk. Was hulle goed op. Ons hef jou man en kom en dag. Was hulle met hem aan. Hy is na jou nieuwe kom en dag. Dank aan waar jy sien het dra. Soos ek aan jou sal dink, al my dapper manne. Jy het nou een nieuwe kommandant. Gehoorsaam om in dien so jou volk. Die Heere sal van ons rekenskap vra. Tot ziens af. Ik wil niet van de commandant al weggaan. Wil ik kom eens samen met de commandant. Nee, Karel. Ik moet bij je dokter komen. En jij, en die ander, er is nodig om tegen Engelsen te vechten. Zolang als we ons nog op een perse rug gaan komen,
vang hulle nie vir ons nie. Derde deur. De beste mensen voor die contract. Start, commandant. Vrijelijk blij was. Hendrik. Baas. Je had altijd van mij praat gezocht. Dat is erg, baas. Voor wat van mij praat wordt, is in Engels dat je samen met mij van, hè? Baas. Je moet samen met baas Kalk gaan. Wees naar jou, commandant. Je moet mooi kijken naar mijn plan. Wil je werk doen? Ja. Ja, meneer commandant. Tot ziens, John. Kijk mooi naar die manuscript. De Max staat op je. Ja, boertje. Heb je die brief geschreven? Ja, commandant. Wat heb je geschreven? Aan de Engelse militaire bevel, prins Albert. Aangezien commandant Gie Skippers om nie in staat bevind om ons langer te vergesel nie, verzoek ons die beleefd of dringend om een gerieflijke ambulance te stuur naar die plaas Koppieskraal ten einde om naar die naaste hospitaal te vervoer. Geteken AC van Heerden, secretaris van commandant Skippers. Dat is goed. Gie om vir Koot Prinsloo. Hy ken die boer op die volgende plaas en hy kan op ons aflever. Ja, commandant. Wat is dit? Jou lijf wil in sy toelie. Dit sal help vir die blinde derm. Sê ek die oom vrou weer vir jou te kom inspreek met die smeer. Pak op, hier! Pak op. Dan moet nie die dokter wees. Pak op. Pak op, hier! Hier is niemand nie, net een baie siek. Hier is ek. Is nie nodig om die plek af te breek nie. Los die venster. Ek is die man wat jy soek. Is nie nodig om jou huismense te ontstel nie. Hier is nie meer anders nie. Waar is jou officier? Hulle wacht buiten. Ek is op pad. Dan gaan al hulle. Er is nie nodig om so te lawaai en te kere te gaan nie. Ze geskryf om my dokter in ambulance te stuur. Toe maar, tante. Maar nie bang wees, hier al sal niks gebeur nie. Maar ons moet net een bietjie bang as jy nie weer achter. Hulle weet nie waar my man is nie. Wat gaan jy met jou kant? Toe maar, tante. Toe maar. Is seker nou die rest van die patrolie en die officiere. Ek dink tante moet liever in die kookhuis gaan wacht. Maar is dat tante niks doen nie. Skippers, ek
is die man aan wie jy soek. Ek is kaptein Simons. Dit is Luitenant Miller. Luitenant. Ons patrouille het die boodskap na Prins Albert onderskep. Dit is vir my 'n groot eer om so dapper krygsman soos u te ontmoet. Alles het onder hierdie omstandighede. Het julle dokter by julle? Ek is nie gesond nie. Nee, ons het nie dokter nie, maar ek is seker in hierdie tyd is daar iets een op pad. Ons bevelvoerder op, Prins Albert, kolonel Alexander, sal self voor vanavond hier wees. Intussen is ek tot die diens en ek hoop daar is iets wat ek weer kan doen. Dankie. En julle voorhoede, juist mense so'n bietjie ontstel met hulle geskree en lawaai. Ek sal bly wees as jy kan sorg dat juist mense nie gemolesteer word nie. Dis nie alle keuse dat ek hier oornag het nie. En hulle het goed na my gekyk. Ek vra om verskoning as my manskap en sy gedrag nie na my so was nie. Luitenant, sê die troepe aan om my end van die huis af te saal en is stilte gedrag. Stuur op vir kinders uit. Sal nie nodig wees nie. My kommando is 8 uur gelede reeds weg. Af sien van my mense in die omgewing nie. Sê die troepe met hulle stil gedrag, Luitenant. Is daar nog iets anders wat ek vir kan doen? Ons het 'n kar in Salina. Prins Albert toe neem sodra hy gereed is. Ek is jammer. As dit moontlik was, sou julle my nie hier gekry het nie. Maar ek kan nie in die bed uitkom nie. Ek het hulp nodig van 'n dokter. In daardie geval wag ons dat die dokter opgedaag het. Dan vertrek ons vroeg môreoggend. Waar naartoe vat julle my? Na die hospitaal, op Maikiesfontein. Hoe voel die pijn net? Als geverander. Ek kan jou ongelukkig niks meer gee vir die pijn. Dit sal gevaarlik wees. Maar op Maikiesfontein sal jy goeie hande wees. Tot ziens, kommandant. Tot ziens, dokter Max. Baie dank. Thank you.
Leyingsburgstasie. Ek gaan die dokter soek. En hoe gaan dit vandag met ons dapper pasiënt? Die koors is terug. Hoe voel die pyn? Volgens skiet het weer, sister. En het die laaste paar dagen so mooi beter gegaan? Nee, met jou koers, dan gaan roep ek dokter Kern. Maar jy moet nie neerslagtig raak nie. Dokter Evans het gesê, hy verwag dat die pyn in die koers sal terugkom. Het ek vir jou gesê dat hy so gesê het? Nou ja, dan moet jy nie moed verloor nie. Jy sal sien, oor 'n paar dae is jy springlewendig gesond. Hoeveel is het, sister? Wel, ek het my heel vandag slegte nie so. Voel jy te neergedruk? Voel je te neergedruk vandaag? Ik voel nooit te neergedruk. En hier is er wel geskied. Ach, je zal zien oor een paar dagen is je gezond. Ik ga dokter Kern roep. Is daar iets wat ik veel kan doen voor het loop? Je hebt alsjeblieft die tentflap een beetje van je roep maken om buiten te kan kijken. Goeiemorgen, fotograaf Johnson. Hoe gaat het met ons patiënt? Ik is nou juist op pad om dokter Kern te gaan roep. Sy koers is weer amper 103 en hy klaar die pijn word erger van vanochtend af. Hy is een baie siek man en ik breng vir hom slechte nieuws. Slechte nieuws, kaptein Evans? Ja, hy gaan ons verlaat. Ik denk hy was gelukkig hier bij ons. Goeiemorgen. Van het vandaag. Niet te goed, die leeg het mij.
Nou ja, laat ons zien. Zeg als ik eens hier maak. Machtig, Skippers. Kan je niet helemaal je mond opmaken? Klaar niet. Kaptein. Je gaat weg. Bevel van generaal French. Je rijdt vanmiddag 4 uur nog. Weet je wat je nodig hebt, ik het veel moet zien. Ik is een dokter. Je is een ziek man, Skippers. Waar je in rijden? Graaf René toe. Graaf René? Harrison. Ja, kaptein. Weet jy waarom hy hier is? Nee, kaptein. Geen idee waarom kolonel Henneker my so aansien om jou in te roep nie. Nee, kaptein. Jy is Wilfred Harrison, een vakman en beheer van de fortificatiesectie. Ja, kaptein. En jy weet nie waarom ek jou laat roep het nie. Nee, kaptein. Waar werk jou span? Naby Spandoukop, kaptein. Ons grawe loopgraaf. En wat is naby die plek waar jylle kamme een loopgraaf grawe? Kaptein. Jou span werk in die omgeving waar die rebellen begrawe is wat ons tereggestel het. Dat het ek nie geweet nie, kaptein. En dan weet jy seker ook nie dat iemand aan van jou mense die grafte uitgewys het nie. En jy weet seker ook nie dat jou mense klippe om die grafte gepak het en een klip kruis daar opgerig het nie. Nee, kaptein. Weet jy daarom dat die mense wat onder jou werk potentiële rebelle is? Hulle is mense wat nie trouw bly met hulle gewetensbesware uit, kaptein. Hulle is rebelle teen die empire. Allemaal mense wat geweier het om saam met die Loyal Dutch aan te sluit by die Town Guard. Mense van wie daar een voorbeeld gemaakt moet worden, is ons nie een volskalse oorlog in die kolonie wil sien. Ek is meegedeel dat hulle allemaal onderneem het om neutraal en loyaal te bly, volgens die proclamatie van Lord Milner, kaptein. Dit het hulle gedoen omdat kolonel Henneker hulle in die tronk gestop het op aanrang van die Town Guard. Moet hulle nie wel aansluit nie. Dit is een voorwaarde vir hulle vrylating geweest. Of dink jy dis uit loyaliteit vir die Britse Ryk dat hulle besluit het om te help met die fortificatie van Graaf Reinet? Ek was onder die indruk dat hulle allemaal respectabele, loyale mense is, kaptein. Allemaal gesiene mense. Die soort wat jy onder jou duim moet hou, ja. Of jy ook nie geweet dat Graaf Reinet al die jare die grootste nes van opstokerij teen die Britse Ryk was nie. Wie het daai grafte uitgewis? Het was jy. Jou seksie die klippe gepak en jy het die grafte verleid gewees. Dit blyk nou ook dat jy die name daar teepartiekie zou bellen. En dat hulle jou leer om hulle taal te praat. Ja, geen kwaad in gesien, kaptein. Dit is een skande vir jou regiment. En ek neem kennis van jou uitdagende houding. Jy word onthef van jou weer oor die seksie. En jy sal nou onmiddellik teruggaan en daar die klippe en die kruis van die grafte af verwyder in die plek gelijk maak soos wat het was. Daarna haal jy jou uitrusting en jy kom hier en kom meld jou aan by jou onderofficier vir strafdienste. Hy gaan sterf as ons nie van die trein afkry. Hy sal bou voor wees nie haal nie. Maak toe die verdomde venster. Kaptein, ek beveel aan dat die patiënt op knooppunt van die trein afgehaal word en dat die hospitaal oorgeplaas word. Hy het medische zorg nodig wat ek nie hier vir hom kan gee. Die pijn nou? Beter, dankie. Ek denk ek word gezond. Ek voel net asof ek geen kracht in my lichaam het. Ja, maar jy lê al heel dag so stil. Ek verlang verskriklik aan my familie en my vriende. En ek is honger ook. Die dokter het my die afgelope 3 dae net melk gegee. Ek sien jy vat nie vandag in jou koerant nie. Ek lees nie meer hy gemors nie. Sulke vreeslike leuns iedere dag. Die ganse beskaafde wereld sal verbaas wees om die waarheid achter elke leen te hoor. En iemand moet het vir hulle wees. Ons kan het nie nou doen nie. Maar as hierdie oorlog voorbij is, sal elke skandaal en die waarheid geopenbaar word. Niemand wil het vir jou sê nie, maar ek sien jy lees nie vandag jou koerant nie. Hulle skryf baie oor jou vandag.
Wat sê hulle? Terugstelling in Graafry net, nog hierdie week. Ek het gewonder vir wat verplaas hulle my Graafry net toe. Ek kom achter hulle beskou my as 'n groot misdadiger. Een misdadiger oor ek veg vir my land en vir my volk. Maar hulle is dappere krijgsmanne, omdat hulle onregverdige oorlog voer vir goud. Ek het my plig gedoen. Ek het my bevele uitgevoer vir my land en vir my volk. Die Heer is wil sal geskied. Partij van ons mannen van kommandant Louterse commando gaan ook Graaf René toe verplaas word. Ek hoor, mens kan nie eens kans om jou te verdedig daar. Hulle skiet jou sommer daar. Daar sal 6 mans geskiet. Natuurlijk. Daar is ons nog mense met boete in hulle aarde daar. En hulle moet bang gemaakt word. Die Engelse fair play en justice moet hulle op hulle plek hou, dat hulle nie die gewere gryp in die wereld in die brand steek. Maar die beskuldigings teen jou is belaglik. Moord op swartes en barbaarse behandeling van swartes. Daar was ooreengekom dat ons nie swartes in hierdie oorlog sal gebruik. Dis 'n oorlog tussen ons en die Engelse. Maar hulle gebruik vir hom. Hulle gebruik hom as 'n spioen. En hulle weet hulle gebruik hom as 'n spioen. En hulle weet ook dat as 'n spioen gevang word, dan kan hy doodgeskiet word. Waarom anders betaal hulle om 7 shillings en 'n sixpence 'n dag, terwyl hulle hulle eie tommies 'n shilling 'n dag betaal? Waarom? As hulle dit nie weet nie. Maar as hy gevang word, dan is dit moord en barbaarse optrede. Dink hulle ons is so blind. Kan die hele wêreld so blind wees vir die waarheid? As ek aan hierdie dinge dink, dan voel ek bly dat ek so goeie aandeel aan Magersfontein gehad het. En as ek spyt dat ek die Engelsman die Peter opgekuil het en die kans gehad het. Baie pijn? Nee, ek voel een bietjie zwak, maar ek het nie meer pijn. Dit is een verskriklike dag wees vir jou. Dit is een baie besonder belangrike dag. Dit is vandag van jou vader se verjaarsdag. En ek sien vir die eerste keer in so lang tyd in my land. Sterke, vel. Wanneer laatst het jy jou ouders gesien? Ek het my broer omtrent 'n jaar laatst gesien. Maart verlede jaar met die val van Bloemfontein. My broer Skalk was seker in die hospitaal in Pretoria, maar het gegaan om hom te besoek. En ek het 'n paar dae verlof gehad en ek het hulle gaan ontmoet. Die laaste keer. En het jy al iets van hulle gehoor? Niks. Ek het in die hospitaal het vir hulle geskryf, ek het siek geword en ek moes my oorgee. Maar as hulle nie die brief gekry het nie. Ek weet nie waar my vader is nie. Het is oorlog. En hy is 'n kommandant iewers in die veld. Moeder. Ek het op Beaufort West 'n brief aan my verloofde gehad. My geskryf my moeder en my sussie is in 'n konsentrasiekamp iewers in Natal. Jy weet natuurlik dat dit daar boer in die republiek nie so groot misdaad is om plase huise af te brand soos hier nie. Sê jy dit draai die hele tyd tot jou kommandoos? Dat hang af wat het is. Geef my jou hoed. Sê jy dit draai?
persoonlike dag ook. Daar is niks van enige belang vir enige iemand anders aan nie. Dat was die oorheid besluit. Want ek reik my goed terug. Dat was die oorheid besluit. Naam? Geen skepers. Volle naam. Gideon Jacobus Skippers. Geboortedatum? 4 april 1878. Ek gekom om te hoor of jy enige getuies het waar jy weer verdediging wil roep. Het ek die eer om te verneem wie jy is? Ek's kaptein Tennant. Prokureur en intelligentieofficier hier in Graafrenet. Dis kaptein Lambston van die Highland Light Infantry. En wie wil by my hoor of ek enige getuies het om vir my te getuie? Dis korrek. En mag ek weet op welke aanklag ek terecht staan? Dit weet toch seker beter as ek. 7 aanklagte van moord op inboorlinge, 1 van poging tot moord, 23 van barbaarse optrede teenoor Britse onderdane en brandstichting. Maar weet toch alles, Skippers? Van moord weet ek niks. Jy het vergeet ek as officier van 'n onafhanklike republiek wat in 'n staat van oorlog verkeer met die Britse Rijk. En in daardie hoedanigheid het ek op bevel van my bevelvoerende officiere sekere dade van oorlog gepleegd in die Britse Rijk. Ek is nie hier om die minute van die saak te bespreek nie. Dit is nie my funksie nie. Dit is die funksie wees van die hal wat jy sal verhoor. Ek is die aanklaer in die saak. En ek wil weet of jy enige getuies wil roep vir jou verdediging. Ek weet van geen misdade wat ek gepleeg het nie en kan dus nie getuies voorstel wat enige kennis daarvan dra nie. 'N lys van die beskuldigdes sal aan jou verskaf word, as ook 'n lys van die getuies, altsaam 53 van hulle. Daar is ook iemand aangewys wat namens jou sal optree en jou sal omsien. Meneer Thomas Soret, prokureur. Van Graafrenet, ek heb enige tyd spreek. Die getuies van alles wat ek gedoen het sedert die uitbreek van die oorlog is die manskappe in my kommando wat allemaal tans te velde is. En my bevelvoerende officiere wat ook allemaal op die oomblik op actieve dienst is. Ek kan dus op die oomblik nie vir die name verstrek van enige beskikbare getuies nie. Ek sê jou aanraai om weer oor die saak te dink. As jy wacht totdat al die getuies teen jou aan jou voorgelees is, sal dit ook te laat wees om getuies op te spoor. Wanneer van die verhoor plaas? Jou saak sou maandag 16 Desember voorgekom het, maar gespot in 'n swak gesondheidstoestand is dit uitgestel. Tot wanneer? Tot woensdag 18 Desember. Voorkom dat Gideon Jacobus Skippers, eertydse kommandant van die Suid-Afrikaanse Republiek,
en een burger van die Oranje-Rivier kolonie die misdaden in die aangehechte skedule gepleeg het, roep ek hiermee bijeen een militaire hof om die voormelde Gideon Jacobus Skeepers te verhoor. Gideon Jacobus Skeepers, jy het die bevel gehoor waardoor hierdie hof saamgeroep is. Het jy enige bezwaar om verhoor te word door my as president, door kaptein Wilson aan my rechterhand of luitenant Dawson aan my linker? Ek het geen bezwaar teen enige van die lede waaruit hierdie hof saamgestel is nie. Maar ek maak bezwaar teen die hele hof. Ek is nie 'n burger van hierdie kolonie nie en ook nie 'n Britse onderdaan nie. Ek is 'n burger van die Oranje Vrystaat. Meneer die president, ek maak bezwaar. Die beskuldigde antwoordde die vraag van die hof nie. Hy opper bezwaar teen jurisdiksie. As hy dit wil doen, moet hy nadat die hof ingesweer is, onder eed getuienis lewer om sy bezwaar te staaf. Meneer die aanklaer, is nie duidelik dat die beskuldigde in hierdie stadium bezwaar teen die jurisdiksie van die hof opper nie. Antwoord. Ek is 'n offisier van die Republikeinse magte. Daar is heeltemal teen alle konvensies van oorlogvoering dat 'n gevange offisier vir dade van oorlog wat hy gepleeg het, verhoor word deur sy teestanders wat hom gevange geneem het. Daar is heeltemal teen die reg van oorlogvoering dat 'n krygsgevangene deur sy vyande verhoor word op siviele aanklagte. Deur 'n hof wat bestaan uit vyandelike offisiere. Er is hier die reg van oorlogvoering dat 'n krygsgevangene verhoor word deur sy vyand vir oorlogsdade wat hy gepleeg het op bevel van sy hoër offisiere. Hierdie militêre hof het geen reg om my te verhoor nie. Jou beswaar is die een wat die hof al meermale moes hanteer. Hierdie hof is ten volle bevoeg om enige aanklag te verhoor teen 'n persoon wat in 'n gewapende optrede betrokke was in gebiede waar krygswet geld. Die hof ontleen sy bevoegdheid aan 'n regeringskennisgewing wat op 22 april van jaar uitgereik is deur die kantoor van die prokureur-generaal. Die bevoegdheid van hierdie hof word dus ook erken deur die siviele regsowerheid. Volgens die kennisgewing van 22 april wat uitgereik is deur generaal Kitchener as die opperbevelhebber van die Britse magte in hierdie land, is hierdie hof bevoeg om alle oortredings, ook oortredings en aanklagte van gemeenregtelike misdade te verhoor as hulle gepleeg is deur persone wat aktief onder die wapen teen haar majesteit. Die militêre howe is in die distrikte waar krygswet geld juis vir hierdie doel ingestel en het dus wel deeglik jurisdiksie in hierdie soort saak. Die hof het juis ook jurisdiksie en opdrag om baie streng op te tree teen politieke misdade en misdade teen die gebruike van oorlogvoering soos sluipmoord, strooptogte, verraad en buitery. En dit is juis die soort aanklagte waarop jy tereg staan. Jou beswaar teen hierdie hof word van die hand gewys. Maar die kennisgewing van 22 april is van toepassing op Britse onderdane en inwoners van hierdie kolonie. Die beswaar is van die hand gewys. Ek gaan dus volgens voorskrif voort om die lede van die hof en die betrokke ambtsdraers in te sweer. Hoekom wag hulle so lank? Gaan ons dan nie inroep nie? Nee. Dink jy hulle werk dalk net met die verklarings wat ons gemaak het? Ek weet nie. Miskien is hulle eers van die aanklagte en die lyse sê. President, die gevangene was vir die afgelope aantal weke baie ernstig siek en is op die oomblik nog nie gesond nie. Hy het vanoggend nog 'n baie hoë koers gehad. Ek besef dat hierdie verhoor alreeds een keer uitgestel is en vra dus nie vir verdere uitstel. Maar ek wil die hof versoek om die gevangene te laat sit. Anders sal sy swak gestel nie die dag se verrigtinge kan verduur nie. Inderdaad. Aangezien daar geen verdere aansoek is om uitstel nie, die vervolging geen bezwaar nie, meneer die president. Maar met die toestemming wil ik graag die volgende bezwaar opper. Die vervolging maakt ten sterkste bezwaar daarteen dat die beskuldigde in die velduniform van die Vrystaatse artillerie in die hof verskyn. Die beskuldigde word nie verhoor in sy hoedanigheid as lid van die Vrystaatse staande mag of vanweë enige dade wat hy gepleeg het in sy hoedanigheid as officier van enige erkende verdedigingsmag nie. Daarom vind ons het hoogst onvanpas dat hy in sy uniform nie verskyn. Die versoek lyk vir my heeltemal billik, meneer Tennant. Maar na my mening is dit nie aangeleentheid waaroor die hof hoef uit te spreek nie.
Gideon Jacobus Skeepers van Bloemfontein in die Oranje Rivier Kolonie, 'n burger van die gewese Republiek van die Oranje Vrystaat en ex-kommandant van die sogenaamde federale magte. Jy word aangekla, en dis die eerste aanklag, van moord omdat jy op of naby sekretaris Kraal in distrik Mariesburg in die maand van Januarie 1901 vir Jacob Phyllis en Kido Naterelle en Britse onderdane doodgemaak en vermoor het. Hoe pleit jy vir die aanklag? Onskuldig. Die tweede aanklag is een van moord omdat jy op of naby Brakwater in distrik Willowmore op of omtrent die 18de Januarie 1901 in Moyeka en Naterelle konstabel van die Kaapkolonie doodgemaak en vermoor het. Hoe pleit jy op die aanklag? Onskuldig. Is jy seker Johannes Lotter was 'n Britse onderdaan? Ek sê jou dan alles was in Bel geskiet. Ek weet hy het op meer gevang, maar hy is nog 'n Vrystaat en hy het sy hele lewe lank in die Vrystaat gewoon. Hy is op Somerset Oos gebore en tot kort voor die oorlog het hy nog besig te Bloemfort gaan. Hy was rebel, maar dit maak nie vir die Engelse saak nie. Skeepers is net so'n Britse onderdaan soos jy en ek of het hy toeval weet of nie. Die Vrystaat is van my man verlede jaar van die Britse kolonie. Hy het die Vrystaat na die val van Bloemfontein al geannexeer en transvaak vanaf September verdien. 14e aanklag. Beskadiging van spoorweë om die naby Marais sylyn distrik Aberdeen op die 17de maart 1901 die spoorlyn opgeblaas het en daardeur die lewens van Britse onderdane in gevaar gestel het. Hoe pleit jy op hierdie aanklag? Op hierdie aanklag en op al die ander aanklagte van die vernietiging van spoorweë en treine en die aanklag van brandstigting erken ek die feite, maar ek is onskuldig aan die aanklagte omdat ek opgetree het in opdrag van my regering en in uitvoering van die bevele van my hoër offisiere. Herbert Shawit, die hofroep Herbert Shawit. Herbert Shawit, is hier om te getuig in die verhoor op 'n aanklag van moord teen Gideon Jacobus Skeepers. Sweer jy dat die getuienis wat jy voor hierdie hof sal gee die waarheid is, die volle waarheid en niks anders as die waarheid nie, so help jy God? So help my God. Meneer Shawit, is u inwoners van Graaf Reinet? Inwoner van Mariesburg, ek bly op die oomblik in Graaf Reinet. Herken jy die beskuldigde? Ja, ek het hom in Mariesburg gesien. En watter geleentheid was dit? Ek het twee verkenners uitgestuur op bevel van generaal Settle se veiligheidsstaf. Die twee van hulle, Jacob, Phyllis en Kido, is uitgestuur in die rigting van Beaufort West en het nooit teruggekeer. Wat het van hulle geword? Ons het rapport ontvang dat hulle dood is. Die kommandant het mans uitgestuur om vast te stel of hulle dood is en hulle te begrawe. U sê dit was in Januarie. Het die skepers toe in Mariesburg gesien? Ja, was eers in Maart dat ek hom gesien het. Dink die 26ste of die 28ste. Toe hy en sy kommando 'n strooptog op die dorp gedoen het. En jy herken hom as dieselfde man wat die strooptog op die dorp uitgevoer het? Ja. Hy het na my huis toe gekom en my uitgeskel omdat ek die verkenners uitgestuur het. En hy het gesê, ek het die ander dag twee van jou verkenners by sekretaris Kraal doodgeskiet. En ek het gesê, ek weet jy het. Geen verdere vraag nie. Meneer Orek. Meneer Shawit, u het gesê Skeepers se kommando het 'n strooptog op Mariesburg uitgevoer. Ja. Die tyd toe die twee verkenners geskiet is, dit was in Januarie. Was Skeepers se kommando die enigste kommando in die distrik? Kritzinger en Fourie het ook kommandos in die Mariesburg distrik gehad. En het u voor of nadat die twee verkenners geskiet is, gehoor dat daar in werklikheid 3 kommandos in die distrik was? 'N Paar dae voor hulle geskiet is. En is u seker die gevangene het gesê dat dit hy was wat die twee verkenners geskiet het? Na die beste van my wete, ja. Wil die aanklaer die getuie herondervra? Nee, meneer die president, maar ek wil 'n tweede getuie roep op die eerste aanklaer. Roep hier die vrou. Hy lieg. Hy weet spesifiek wat hulle geskiet het. Hy lieg omdat ek sy huis afgebrand het omdat hy die Engelse se vuilwerk vir hulle gedoen het. Jy gaan nog baie leens hieroor, ek weet nie van hulle sê nie. Jou kans kry jy in jou eie verdediging getuig. Maar kon jy nie net van hom gevra het of ek sy huis en sy winkel afgebrand het? Ek het in die poskantoor op Aberdeen gewerk. Op 15 Januarie van jaar het die boere daar deurgetrek. Ek het by hulle aangesluit. In Julie is ek in die kamp de Boberge gevange geneem. Ek is hier op Graaf Reinet verhoor omdat ek die wapen opgeneem het. Ek is skuldig bevind, maar ek is begenadig.
En het jy die beskuldigde hiervoor jou vermoed terwyl jy op kommando was? Ja, die hele tyd wat ek op kommando was, was ek onder kaptein Skeepers se bevel gewees. Ek het hom elke dag gesien en baie met hom gepraat. En in die tyd het jy gesien dat die naturel Moyeka geskiet is? Ja, kaptein Skeepers het vir die naturel gesê dat hy geskiet gaan word. En toe die naturel probeer weghard om sy lewe te red, het hom geskiet. Vrystaat by die naam Smit het hom met 'n revolver geskiet. Geen verdere vraag nie. Meneer Monberg, waar is die naturel wat geskiet is gevang? Was het op een plaas? Nee, het was omtrent 1 mijl buiten van Willowmore. Waar was hy gedurende die geveg? Ons het me gehou tot na die geveg en het ons hem saam met ons geneem. Wie was op daardie tydstip in bevel van die commando? Skeepers en Fouché was in bevel. En Kritzinger? Nee, was hy daar nie. En na die geveg, was Skeepers die hele tyd saam met die commando? En van Willowmore af na die geveg het Skeepers en Fouché weer by die commando aangesluit. Skeepers het die bevel gegeer dat die treinspoor opgeblaas moet word. Dit is toe gedoen. Daarna is die commando na plaas toe, daar het hulle afgesaal. Daar het ek gehoor, Skeepers sê vir die laterel dat hy geskiet gaan word. Ons was die hele klomp by mekaar en ek het hom het self oorsê. Hy het gesê vir die laterel, hy is 'n spioen, maar die laterel het gesê hy was nie. Meneer Monberg, op watter datum is die laterel gevang? Dit was dieselfde dag wat ons Willowmore aangeval het. Dit was dus op die 18e januari. Dieselfde dag wat Moyeka volgens sy vorige getuie vermis is. Ja, was die 18 januari. Op die tydstip toe die naturel geskiet is, was die enige Britse troepe naby. Was daar geveg nie gaan? Nee, dit was die hele ruk na die geveg. Daar was die troepe nie. Die kommando het op die plaas gerus. Die vervolging is klaar met die 8 getuie op die tweede aanklag van die verstek. Getuie kan die bank verlaat. Getuie kan die getuiebank verlaat. Hulle het hom begenadig. Hy skuld hy hulle lewe vir sy eie lewe. Sy getuienis is sleg vir ons. Hy wil saam met jou opkomman, dit is jou woord ten syne. Hy is nie vir my sleg nie. Sal net vir my sleg wees as hulle iets die my kan inbring, sommer dat het vals is. Johannes Jacobus Marais, sweer jy dat die getuienis wat jy sal gee die waarheid is, die volle waarheid en niks anders as die waarheid nie? Steek jou rechterhand op en sê, so help my God. So help my God. Meneer Marais, wanneer het jy by die vijand aangesluit? Dit was maart maand hierdie jaar. Wie se commando het jy aangesluit? By Skeepers. Dat is die gevangene hier in die hof? Ja. En wanneer is jy gevang en wat het toe gebeur? Ek is op die 5de Oktober gevang. Een militaire hof het my verhoor en my toe lewenslang hardepad gevang is. Onthou jy die tyd waar jy by Skeepers se commando was, daar 'n plaas langs die Sondagsrivier afgebrand is en 'n naturel daar geskiet is? Ja. Toe die commando op die plaas aangekom het, was daar 'n prisonier in die hande van 'n boerepatrollie. Hy was in die waanhuis. Toe die commando op die plaas weg is, het hulle hom end weggeneem en geskiet. Ek het gesien hulle skiet hom in die val, maar ek was nie saam in die vuurpeloton nie. Hulle het hom langs 'n ry bome en langs die rivier geskiet. Ken jy die man wat hom geskiet het? Ja. Dit was Karel Meyring. En wie was sy bevelvoerder? Karel Meyring was in Skeepers se commando, maar ek weet nie wie het vir hom gesê om die naturel te skiet nie. Maar niks is ooit gedoen sonder kommandant Skeepers se bevel. Geen verder. In die periode toe die naturel geskiet is, meneer Marais, was daar enige ander offisier of bevelvoerder van 'n commando op dieselfde plaats? Ja, daar was. Wie was dit? Fouché en Skeepers was altyd daar met commando's. En kan jy onthou of die plaas afgebrand is voordat Skeepers se commando daar weg is? Nee, ek kan nie onthou nie. En het jy self gehoor dat daar bevel gegee word dat die naturel geskiet moet word? Nee, ek het nie die bevel self gehoor. Geen verdere vraag nie. William George Rawbone, sweer jy dat die getuienis wat jy gaan gee die waarheid is, die volle waarheid en niks anders as die waarheid nie, so help jy God? So help my God. U is verbonden aan die Britse macht en die waarde, meneer Robin. Ek is in die veiligheidstak en ek is gestationeer op Malmesbury. En voorheen was u gestationeer op Thuisrivier? Dis correct, ja. Ek het tot die einde van November op Thuisrivier gewerk. Daar is 2 van my verkenners in September geskiet. Vertel jy al daarvan? In September het ek gehoor dat 2 van my verkenners, John Jagpan en Johannes Rooi, doodgeskiet is en begrawe is op die plaas Willeparefontein in die district Montague. Ek het na die plaas toe gegaan en die lyke daar gekry en hulle herken as die lyke van die 2 verkenners wat verdwyn het.
Die een was door die mond geskiet, die ander door die oog. En wie was verantwoordelijk daarvoor? Die rapport van ons intelligentiedienst het gesê dat Skipperse commando op daardie stadium op plaats was. En die twee naturelle, was hulle gewapende leden van die Britse macht? Nee. Nu ons het hulle gebruik is gewone naturelle boodskappers. Hulle het geen wapens gedra nie. Geen verdere vraag nie. Meneer Robben, u was in bevel van die veiligheidstak van die district waarin hierdie voorval plaasgevind het. Dis korrek, ja. Dus sal u seker baie goed onthou of daar enige ander commando's in die omgeving was. Inderdaad, ja. Daar was geen ander commando's in die district van Thuisrivier in die tijdperk toe my twee verkenners geskiet is. Geen verdere vraag nie, meneer de president. Wil u vervolging die getuie herondervraag? Nee, dank u, meneer de president. Die hof wordt vandaag tot 10 voor middag morgen, 20 december 1901. Getuies kom een na die ander binne, word aangesweer en gee hulle getuies. Die meeste van die getuies was mense wie se huise afgebrand is en so voort. Een van hulle was klein John Momber, vroeger van my kommando, wat gevange geneem en vrygelaat is. En natuurlik, hy nou in alle erns verklarings teen my wat infame leuns is. In elke geval waaroor hy getuig, wat hy juist self gehoord het, het persoonlik die bevel gegee om byvoorbeeld 'n swarte te skiet of 'n huis af te brand. Hy was een rebel, en een mens kan goed begryp dat sy loslating heel wat daarmee te doen gehad het. Maar een mot vlieg om een kers, doordat hy homself van gevaar brak. Ek het skepers van der Werf gehoor sê dat die koel vir hom te goed was. Ek het skepers gehoor sê, ek hoor jou diezelfde manier te behandel as wat ek daar in Antarel behandel het. Maar ek het in die kamp nie een koel wat laag genoeg vir jou is. Die hof roep Karel Witbooi. Die hof roep Karel Witbooi. Nee, ek kan hom nie definitief identificeer as die manskepers op die salar ek was nie. Ek kan nie zweer wie dit is wat die moedant commandant van de merwe geskryf het nie. Maar dit het van de Vosse plaas gekom waar skepers was. Die hof roep Konrad Joachim. Nee, ek het nie self met skepers gepraat nie. Ek het hom net daar gesien, kort voor die huis afgebrand is. En daarna. Ek het skepers gesien, ja, maar nie van nabij nie. Die gevangene hier in die hof lyk daar die man wat ek daar gesien het, maar soos ek sê, ek het hom nie van nabij gesien. Die beskuldige is een bezwaar op gewerk. Skepers het vir my gesê, as jy so, jy so getrouwe onderdaan van die Britse regering is, dat ek jou huis afbrand, want hulle sal vir jou compensatie betaal, en ek wil vir hulle soveel onkoste moontlik maak. Geen verdere vraag. Geen verdere vraag. Geen verdere vraag. Verdere vraag. Verdere vraag. Geen verdere vraag. Verdere vraag. Alle moontlike getuies word teen my geroep, en hulle doen wat hulle kan om die verklarings teen my so sterk moontlik te maak. Selfs getuienis wat enigszins in my guns was, word teruggehou, en die getuies het glad nie in die hof verskyn. Die verklarings wat voor die verhoor in die gevangenis aan my voorgelees is, het ook nie voor die hof gekom nie, omdat hulle of min of meer in my voordeel was, of teenstrijdig was met die getuies wat wel verskyn. Pieter Boysen, jy is hier om te getuig teen Gideon Jacobus Skepers op die 9de, 10de en 14de aanklagte van wrede en skandelike dade teen die gebruike van oorlogvoering. Sweer jy dat die getuienis wat jy gaan gee die waarheid is, die volle waarheid en niks anders as die waarheid nie, so help jy God? So help my God. Waar werk jy, meneer Boysen? Ek is nou by die Gravernet Guides, bly op Mooifontein plaas in die distrik van Gravernet. En was jy 'n gevangene van Skepers? Ja, in Maartman was ek 'n verkenner vir die intelligensiedienst. Hulle het my op 14 maart by Watervlei gevang. En daarvandaan het hulle my geneem na uitkomst. En toe daarvandaan weer na Langfontein. En toe is achter die commando aangetrek, wat toe juist op pad weer na uitkomst toe was. Wat het toe gebeur? Langs die rivier het ons toe gesien dat meneer Meredith sy huis aan die brand is. En ons die heel nacht deurgetrek. En ek is voor die commando te voet uitgedryf.
Maar die wacht wat me opgepast had, hij was daarom op beperkt geweest. En ons het eerst vroeg die volgende ochtend op Seevoorge aangekomen. Daar is ons aangevallen. En terwijl die skietery aan die gang was, het hulle gesê, ons moet teen die berg uittrekken. Omtrent so 3 mijl van die rivier af. En terwijl ons die berg opgetrek het, was ons die hele tijd onder die pompomvuur. Was die hele commando op die manier in die vier? Net ons wat gevangenis was en ons wachten. Skippers en sy maar een hartskeiling. Hoeveel gevangenis was dat? Omtrent so 25 al te saam. En die hele tijd wat jullie in die berg opgetrek het, was jullie onder die vier? Ja, maar net ons wat gevangenis was. En toen onze witvlag wil opsteed, toen die wacht wat ons opgepast het gesê, dat hy ons als skieters was te doen. En hulle het ons Jezus te gestuur, zodat ons die vier op ons moet kon trek. En was skippers die gevangenen hier voor die hof bewust van die situatie? Ja, hy het ons hele tijd opgehou en hy kon makkelijk voor ons een veilige plek gegeven. En wat gebeurt hier aan die andere kant van die berg kom? Ons is die hele tijd haastig en te voet voor die perre uitgedreven zonder enige kost. En die hele tijd het hulle ons met hulle sabokke aangejaagd. En as ons honger was, moes ons kost bij die plaas bedel. En die hele tijd wat ek saam met die commando was, het nie een keer van my stukkie kost gegeen nie. En ons het die hele tijd gelopen. Daar was baie extra perre en ek kon makkelijk vir ons perre gegeef. Later het 4 van die gevangenes perre gekry, maar daar was nie saal. Het jy ook een afgedoen? Ja, maar ek woon nie een perd sonder een saal rein heen. Toen het vir my saal gegeen, maar toen was daar nie stabiels nie. En het jy ook die vernietiging van die spoorlijn by Marais Seilijn gesien? Ek het die sondag nacht ontsnap. Nee, ek het die ontploffing gesien, maar ek was nie daar om die spoorlijnse vernietiging te sien. Geen verdere vraag nie. Meneer Boysen, toe u die berg opgetrek het, wat sy pad het u gevolg? Beskryf die terrein vir ons. Dit was teen die berg op, soos wat die berg was. U het nie dalk in een kloof of in een sloot opgetrek het? Ja, toe ons getrek het, toe het ons in een sloot opgetrek, maar dit was maar een vlakkerige sloot geweest. Waar was die commando toe u die berg opgetrek het? Die commando was tussen ons en die Engelse. Die Engelse was juist bezig om die commando aan te vat. En toe u bo op die berg kom, waar was Skippers en sy mannen toe? Toe ons daar kom, toe was Skippers en een paar van sy mannen al reeds daar geweest. Meneer Boysen, toe u die berg optrek, toe was Skippers en sy mannen tussen u en die Engelse, en die Engelse was bezig om hulle te jaag. En toe u bo op die berg kom, toe Skippers en sy mannen al reeds daar. Skippers is onder vier berg op, maar u nie. Kan u asseblief aan die hof verduidelik, hoe is het moontlik, dat Skippers en sy commando voor u op die berg gekom het? Ik kan niet denken wat het gebeurt. Geen verdere vraag. Ik blijf op den Doen plaats in die district Jansenville. Die boeren het in die nacht van die 4 augustus daarin gekomen. En die volgende dag het Van der Merwe van mij gezegd, Skippers het om beveel om alles wat op die plaas is te verwoes. En het hy dit toe gedoen? Ja. Hulle het die huis afgebrand, die meubels, die waanhuis. En alles wat kon breek, die waans, die karre, alles, het hulle verbrand. En is die beskuldigde hier voor jou, diezelfde man wat jy toe daar gesien op die plaas? Ja, dis hy. Hy het al voorbij gereid terwijl die huis nog gebrand het. Baie van sy mense stilgehou het. Goed opgeteld wat nog nie gebrand het nie en dit ook in die vuur gegooi. Hoe laat was het omtrent toe dat die huis afgebrand het? Het was 7:00 in die ochtend. En Van der Merwe het vir my gesê, hulle gaan my broers op Black Fanshawe ook afbrand. Ruk na hulle daar weggesit ek, die rook het my broers opstal ook sien trek. Was die beskuldigde hier voor die hof ook op Fanshawe? Ja, hy die ander in daar die richting gevolg. Geen verdere vraag nie. Meneer Vettersten, wat het Van der Merwe en sy mense gemaakt nadat hulle die huis in die brand gesteek het? Hulle het net gewacht dat alles goed brand en toe is hulle daar weg. En was Skippers en sy manne toe nog op die plaas? Nee, hulle was al weg toe hy daar aangekom het. En toe hy die rook op die broers plaas gesien het, was Skippers toe nog op die plaas? Nee, toe hy die rook gesien het, was hy al een hele ruk weg. Dit is omtrent 3 mijl van my plaas af naar my broers toe. Meneer President, ek roep nou die 46 getuie vir die vervolging om die 12de aanklag, dat is Swartboy Gokso. Roep Swartboy Gokso. Swartboy Gokso, die hof roep Swartboy Gokso. Swartboy Gokso, zweer je dat die getuienis wat je gaan geven die waarheid is, die volle waarheid en niks anders is die waarheid niet, zo help je God. Zo help mij God.
Waar werk jy? Ek werk vir meneer Jacobs van Spitskop in die distrik van Kredel. En het die commando op Spitskop aangekom? Ja, daar was een commando daar. Wat het toe gebeur? Toe het my baas my gestuur om vir die Engelse officiere te gaan vertel dat daar een commando is. En toe? Toe ek op pad terug was, Spitskop toe, het die boere my gevang en na hulle laar toegeneem. Toe het die man die commandant gaan vra wat hy met my moest doen. Toe hy terugkom, het hy gesê dat die commandant sê ek moet 25 oue kry. En hoekom het hulle gesê moet jy die oue kry? Hulle het gesê omdat ek hulle aan die Engelse gerapporteer het. En toe? Ek moes my uittrek en op die grond gaan lê en hulle het my met 'n span toe geslaan. Hoeveel oue het hulle jou geslaan? Ek kan nie sê nie. Na 'n ruk het ek bewusteloos geraak. Toe ek weer bykom, het ek gebloei by my mond en my neus. En ek was vir 'n lang tyd siek daarna. Erken jy die beskuldigde hier in die hof as kommandant Skeepers? Nee. Nee, ek kan nie sê ek erken hom nie. Ek het die kommandant nooit gesien. Geen verdere vraag nie. Koers is 103. Hy sal my vandag kan hof te vat. Hy het gister vir my al siek gelyk in die hof. Hoe lang dink jy gaan dit neem voordat hy beter is? Weet jy, die wag sê hy is van vroeg vanmôre af al so half eiland. Ek kan probeer om die koers af te bring. Dit beteken hy is gesond. Ek dink jy sal my uitstel moet vra. Dan hy vir my 'n sertifikaat gee. Nee, daarvoor moet jy aansoek doen by die hoofbewaker. Blote routine. Ek sal dit so lank uitskryf en teken. Nou ja, dan loop ek maar die hof begin 9:30. Meneer die president, ek lê hiermee aan die hof voor die opsomming van die getuienis ten opsigte van aanklagte nommer 17 tot 25, as ook nommer 30. Ten opsigte van hierdie aanklagte het die gevangene die feite erken, sonder om te erken dat hy skuldig is aan die aanklagte. Meneer die president, die verdediging versoek dat het beskou sal word asof hierdie opsommings reeds in die hof gelees is, aangesien hulle in die teenwoordigheid van die gevangene neergeskryf is. Verzoek word toegestaan. En daarmee word die getuienis vir die vervolging afgesluit, meneer die president. Jou verdag tot 9:30, Vrydag 27 Desember 1901. Terwyl ek saterdag van die kantoor na die gevangenis vertrek, groet een van die omstanders my. En later verneem ek dat hy dadelijk gearresteer en in die gevangenis geplaas is. 5 pond boete of 14 dae gevangenisstraf gekry het. Die 5 pond boete is betaal. Merkwaardige teken van gelyke regte onder die Britse vlag. 25 Desember vandag is so 'n lieflike dag as wat 'n mens kan verlang. Maar ek voel tevrede onder die omstandighede. As ek daaraan dink, die lyding is vir ons land en volk. En alles wat vir Afrikaner lief en dierbaar is. Maar die menslike gevoel van verlange, om met sulke feeste vir jou familiebetrekkinge en vriende te kan wees, is 'n soete herinnering. En steeds kom in jou gedagtes hoe plesierig hierdie dag vroeëre jare deurgebring is. En vandag, 25 Desember 1901, sit ek agter traliedeure en vensters, ver weg van familie. Vriende is naby. Maar hulle mag my nie eens groet nie of hulle kry 5 pond boete. Dus is daar natuurlijk nie een wat het sal waag om vir my lekkernye of vrugte te bring nie. Maar ek het van die hospitaal af vrugte gekry en op my versoek ook 'n pudding. Dominee Marie Junior het ook vir my 'n pudding gestuur. Die president, die beskuldigde, het in sy eie verdediging 'n verklaring voorberei wat ek aan u oorhandig as deel van sy getuienis. Met u verlof gaan die beskuldigde voort met die getuienis. Kommandant Skeepers, u is 'n inwoner van die Oranje Rivier kolonie, nie waar? Ek is 'n burger van die Oranje Vrystaat, ja. En waar het u gewoon voordat u na die Kaap kolonie gekom het? Was 'n inwoner van Bloemfontein, waar ek hoof was van die heliografiese departement. Op watter datum het u jouself oorgegee? Ek het my oorgegee op 10 Oktober 1901, nadat ek siek geword het. Wat was u rang op daardie tydstip?
Ik was de commandant in die gecombineerde machten van de Suid-Afrikaanse Republiek en die Oranje Vrijstaat. Wanneer is u tot hier die rang bevorderd? Ik is door die rang van commandant bevorderd in maart van jaar. Voor die tijd had ik die rang van kaptein gehad. En op wat er datum heeft u die Kaapkolonie binnengekomen? Dat was op 15 november 1900. U was toen nog een kaptein, nietwaar? Dat is correct. U heeft dus niet in uw hoedanigheid als commandant besluit om naar die Kaapkolonie te komen? Nee. Ik ben naar die Kaapkolonie gekomen onder bevelen van generaal De Wet. Alleen generaal De Wet op daar die tijdstip die zelf die Kaapkolonie binnengekomen. Wie was uw bevelvoerder? Terwijl ons samen met commandant Kritzinger was, was hij die hoofdbevelvoerder. Maar die oomblik toen ons gescheiden was ik een bevel van mijn eigen afdeling. Voordat ik naar die Kaapkolonie gekomen ben, is daar een kruisgraad wat bestaan uit al die officieren in die Vrijstaat gehouden. Op die kruisgraad is besluit om een brief aan Lord Kitchener te schrijven om zijn aandacht te vestigen op die vernietiging door brandstichting en andere manieren van eigendom in die Vrijstaat in Transvaal. En in die brief is gezegd dat als hier die vernietiging niet ophou nie, die commandos van die kolonie binnenval zal opdracht krijgen om diezelfde vernietiging in die Kaapkolonie te zijn. Hier die brief was niet die enigste. Daar was ook een vorige brief bij diezelfde inhoud wat aan Lord Roberts gericht was. In die verklaring in die eie verdediging en in die pleit op die beskuldiging steen eer die gesê en ek al aan. Die dade waarvoor ek nou verhoor word, is gepleeg in opdracht van my hoër offisiere. Einde van aanhaling. As u van die opdracht te praat, verwijs u na hierdie krijgsraad en hierdie twee briewe alleen. Geensins. In maart van jaar het een proclamatie wat uitgereik is door generaal De Wet en wat onderteken is door ex-president Steyn my bereik. En daarin is die offisiere in die Kaapkolonie waarvan ek een was, beveel om alle personen waar die republieke nie goed gesind is nie, op diezelfde manier te behandel as wat die Britse machte die Vrystaat in Transvaal doen, namelijk om hulle eiendom te vernietig. En kan u van hierdie proclamaties aan jou voorlê? Nee, ek kan. Waarom? Die instructies en proclamaties wat ek van my hoër-offisier ontvang het terwijl ek nog in die veld was, het ek soos van een bevelvoerende officier verwacht word aan my opvolger oorhandig. Die proclamatie wat ek in maart ontvang het, het in een van die Graaf-Reinetse koerante verskyn. De afskrif van die berig het ek wel in my eie verdediging aan hierdie hof voorgelê. Met uw verlof, meneer de president, zal ons nou aandacht geven. Ik was in Montkies in de strip dat u zwart is geschiet is. Ik was in zijn commando destijds en had mij gevangen en mij levenslang gegeven. Was het toen hij wat bevel gegeven dat hij geschiet moest worden? Weet niet. Glo niet. Van der Merwe was bij hem geweest daar tijd. Maar toen zei hij dat ik voor die bewaarders gezet, dat Skippers die bevel gegeven. En de Skippers het voor mij gezet toen samen die tronk was. Maar daar die man, wat samen met ons niet zelf was om ons af te luisteren, hij ligt. Ons was wel samen die tronk geweest, maar ons het niet gepraat nie. Het was ook niet Skippers wat gesê dat daar geskiet moet word nie. Jy sien, Van der Merwe se man het vir my gesê, dat Van der Merwe die bevel gegeet. Maak die saak nie, hulle gaan hom aan. Op die plaas uitkoms waar die eiendom afgebrand is en die naturel geskiet is, is dit so dat rechter Hugo ook daar teenwoordig was? Nee, hy was daar, ja. En het het al gebeur dat mense u vir rechter Hugo aangesien het of andersom? Ja, dat was heel dikwijls die geval. Maar bijna elke plaats waar rechter hier gewoon examen was. Ons is even lang, ons draai eners snoren en ons lijken in die algemeen bij eners. Commandant Skippers, hoeveel mensen het u gevangen geneem sedert u die Kaapkolonie binnengekom het? Ek het in die Kaapkolonie meer as 1300 mensen gevangen geneem. Hoe het u hulle behandel? Die prisoniers wat hier my gevangen geneem is altijd met die grootste respect hier my behandel. Was dit die mening van die gevangenis ook? Slis. Ik heb verskeie brieven gehad van Britse officieren wat achter naam mij geskryf het, waarin hulle mij bedank het vir die vriendelijke en ordentelijke behandeling wat hulle ontvang het. Een keer dat ik het klomp soldaten gevang wat aan Alexanderse kolonne behoort het, toe ek hulle wil vry laat het hulle gevraag hulle in my commando kon bly. Want hulle het gesê dat hulle by my beter behandeling ontvang het as wat hulle by hulle Britse officieren gekry het. So was daar nog baie ander gevallen. Ek wil nog een geval noem, ek was nog in die Oranje Vrystaat. Daar was twee gewonde Britse soldaten by Rodewal, waar generaal De Wet die stasie in die brand gesteek. Braal De Wet het vir die Britse gevangenis wat ons bij ons gehad het gevra om die mannen uit te dra, want hij was bang hulle sou verbrand. Die gevangenis wat bezig was om kos en drank en ander goed te vat, het geweier om hulle uit te dra. Braal De Wet en ek self het toe die twee man een vir een na een spoorweg trok toe gedra waar hulle veilig sou wees. So was daar baie ander gevalle. Het u ook die telegram gesien wat vroeger hier in die hof voorgelê is? Heer die president, ek verwijs na die telegram wat op 21 december door Lord Grant uit Engeland gestuur is en waarin hy hierdie hof versoek dat die feit dat commandant Skippers sy seun se lewe gespaar het op 23 december ter versagting van sy straf in ag geneem moet word. Het u die telegram gesien? Ek het gesien, ja. Onthou u die incident waarna dit verwijs? Ja, ek onthou dit nog baie goed. Luitenant Grant van die 12de Lancers is wat my betref een van die dapperste Britse officieren waarvan ek weet.
Het was suidoos van Oudtshoorn langs die Kabanasi rivier. Daar had hy twee van my manne gewond en 8 van hulle gevang. Hy was besig om die rivier oor te steek toe ek en 4 van my manne daar opdag. Ek het vir hom geskree om te hands op. Hy was al so een keer in die water in, maar nog nie baie ver. Toe vir hom skree om te hands op, het hy my geïgnoreer. Toe skree ek vir hom dat hy moet oorgee, anders sal ek hom laat neerskiet. En nog steeds het hy hom nie aan my gesteer. Eerst toe die 4 manne wat by my was, hulle geweer op hom gerig gehad het, het hy sy revolver en sy geweer laat val en hom oorgegee. Die manne wat by my was, wil hom neerskiet omdat hy 2 van my manne gewond het, maar ek het hulle beveel om dit nie te doen. Nadat ek hom gevangen geneem het, het ek hom na huis toe geneem waar ek my slaapplek gegeet. Ek het hom agterna vrygelaat. Neem my kasker van 'n klavinet om te spreek met hom. Laat hem maar binnenkom. Goedemorgen, Nietenne. Dag. Ik heb hier mijn verslag wat ik geschreven heb door skippers en verhoor. En zoals je weet, heeft kolonel Eniker toestemming gegeven dat ik een verslag aan die Lysagentskap deurstuur. Dus ik heb die toestemming gegeven. Ek het eers ook aan majoor Sjoerd voorgelê, en hy het gesê, ek kan dit maar so deurstuur. Hy het dus die hele verslag deurgelees? Ja, hy was tevrede daarmee. Is hy? Maar die agentskap stel specifiek belang in die gedeelte van skepperse getuienis. Dit is toevallig die deel wat hulle nie kan kry nie. Die rest kan jy maar deurstuur, want meneer Sjoerd so gesê. Maar die agentskap... Die agentskap kan het die kleinees gesensel. Maar hoekom? Moet ek vir jou sê dat het een spul leens is. En moet nie hier dit waag om het in jou eie courant te publiseer nie. Ek blij is ek dat jy nie 3 weke wacht terwyl die vonnis bekrachtig is, sodat jy nie die vonnis kan publiseer nie. Op 28 december word ek gekruisvra deur Tennant. En ek is seker dat iemand wat hierom gekruisvra word, sy kop by mekaar moet hou. Of hy beland in die moeilikheid. Jy het in maart commandant geword. Dis wat ek gesê het. Meneer die president, ek lei aan die hof een brief voor aan die gevangene skepers, geskryf deur assistent hoofkommandant Kritzinger. In die brief deel hy skepers mee van sy aanstelling as commandant. Die brief is gedateer 23 juli. Wil jy aan die hof verduidelik, hoor dat jy in maart kan commandant word op gesag van 'n brief wat eers in juli geskryf is? Dis eenvoudig. Ek word nie in die brief aangestel. My aanstellingsdokument is net by die brief ingesluit. As jy die brief met aandag lees, sal jy sien dat die assistent hoofkommandant in die brief verskoning maak vir die feit dat die dokumente my so laat bereik het. Omdat sy sekretaris dit gehad het en sy sekretaris tydelik afgesny was. Wat was die verhouding tussen jou en Kritzinger? Ek en hy was baie goeie vriende. Maar hy was nie jou bevelvoerende offisier nie? Hy was my senior offisier. Ah, hy was? Ja, hy was en ek het in geen stadium nog ooit ontken nie. En was daar in die brief gedateer 23 Julie een opdracht van Kritzinger om huise af te brand en eiendomme te vernietig van burgers van die Kaapkolonie? Nee, daar was nie. En kan jy onthou dat jy op later geleentheid hieroor aan Kritzinger geskryf het nadat jy hierdie brief ontvang het? Ja. Nadat ek die brief van 23 Julie ontvang het, het ek aan Kritzinger geskryf en hom gevra of hy nog die proklamasie kan onthou wat deur generaal de Wet en president Steyn uitgereik is in verband met die vernietiging van eiendom. Daarom het ek hom gevra of hy al so bevel aan die bevelvoerende offisiere hier uitgereik het. As jy op daardie stadium nog nie opdrag van Kritzinger ontvang het om huise af te brand, hoe kan jy beweer dat jy huise afgebrand het met opdrag van jou hoër offisiere? Ek het nie gesê dat die dade wat ek gepleeg het op bevel van Kritzinger was nie, maar dat ek opgetree het op bevel van proklamasies wat ek ontvang het. Die bevel om eiendom af te brand is nie net aan my gestuur nie. Dit was 'n proklamasie wat onder al die kommandos in die Kaapkolonie gesirkuleer is. Hierdie bevel is uitgereik voordat Kritzinger bevorder is tot assistent hoofkommandant en bevel van die invalsmag in die Kaapkolonie. En op watter wyse het jy die proklamasie gekry? Rapportryer het dit vir my gebring. Het jy afskrif daarvan aan jou gehad toe jy gevang is? 'N afskrif van hierdie spesifieke proklamasie is op die oomblik in besit van regter Hugo. Ek tog jy sê jy die dokumente aan jou opvolger oorhandig. Ek het na latere dokumente verwys. Die het ek wel aan my opvolger oorhandig soos ek gister gesê het. Ek stel dit aan jou dat die enigste proklamasie wat na brandstigting en die vernietiging van eiendom verwys wat jy ooit gesien het, die was wat in die koerante was. Nee. En al was dit ook so, het ek nog steeds die mondelingse instruksies gehad. Hierdie instruksies is voor my vertrek in die Oranje Vrystaat aan my oorhandig op die kruisraad waarna ek verwys het.
Waarop besluit is dat as die vernietiging van eiendom in die Vrystaat en Transvaal nie ophou nie, ons ons sal breek hierdie selle in die Kaapkolonie te doen. Die ander kommandante, het hulle hierdie mondelingse instructies van jou ook so verstaan? Ek kan nie getuig oor die gevoelens en interpretaties van ander kommandante nie. Het is huise afgebrand om wraak te neem. Die huise wat ek afgebrand het, het ek nie in 'n gees van wraak gedoen. Maar die eienaars van al daardie huise was persone wat aktief teen die Republiek opgetree het. Juis, dis presies wat my instructies was. Moet ek dus hieruit aflei dat die feit dat hier soveel huise nie afgebrand het nie, beteken dat die eienaars van al daardie eiendomme met julle gesimpatiseer het? En julle gehelp het? Ek is bevrees, ek kan nie begryp hoe so afleiding gemaak kan word. Die feit dat ek so baie huise nie afgebrand het, die bewys juis dat ek nie uit wraak eiendomme afgebrand het. Meneer die president, met u verlof gee ek in my kruisverhoor nou aandag aan die beskuldigde se getuienis op spesifieke aanklagte. In jou getuienis het jy gesê dat jy die rang van kaptein gehad het toe jy op sekretariskraal was, by die geleentheid toe die twee naturelle geskiet is, korrek? Dis korrek. Jy het ook gesê dat kaptein Fouché daar was en ook hoofkommandant Kritzinger en dat kommandant Kritzinger dus opperbevelhebber was. Maar dat jy is agterna gehoor het van die twee naturelle wat by sekretariskraal geskiet is, korrek? Ja, kaptein Fouché het my daarvan gesê. En ek het, soos ek gister gesê het, geen deel gehad aan die kruisraad dat hulle veroordeel het om geskiet te word. Met verwysing na die tweede aanklag, jy getuig dat jy niks te doen gehad het met die bevel dat die naturelle konstabel Moyeka geskiet moet word nie. Dis wat ek gesê het en ek bly daarmee. Tog het die getuies te Pre en Goosen getuig dat het algemene kennis onder jou manskappe was dat Moyeka voor son ongeskiet sou word. Ek kan kwalik verantwoordelik gehou word vir wat de Pre en Goosen die manskappe oorsê het of nie oorsê het. Maar tog het Moyeka voor jou verskyn. Nie voor my alleen nie. Hy het voor my en Fouché en regter Hugo verskyn. Dis toe dat ons uitgevind het dat hy aan die polisie mag behoort en ons het besluit om hom los te laat. Toe die wag hom gaan roep sodat ons hom kon loslaat, het hy weggehardloop. 'N paar van die wagte en kommandoleer het op hom geskiet. Ek was 500 of 600 tree daar vandaan. Ek is agterna eers meegedeel dat hy geskiet is. Hy is nie op my bevel geskiet nie. Ek stel het aan jou dat julle nie van plan was om hom los te laat nie, maar dat julle onthou tot son onder hom julle toe van plan was om te skiet. Ons kon hom nie onmiddellik loslaat nie, omdat hy informatie oor ons sou kon gee. Daarom het ons hom gehou tot net voor ons vertrek. Met betrekking tot die derde aanklag oor die skiet van die naturel Christian op die plaas uitkom, sê jy getuige jy niks daarvan weet nie. Dat is korrek, ja. Malan, Fouché, regter Hugo en ek self was op die plaas uitkomst. Ek het nie geweet dat hy naturel daar geskiet is, of selfs daar gevang is nie. Die eerste woord wat ek daarvan hoor is toe ek het nou sy aanklag teen my op die klag staat sien. Volgens Van den Berge, jy vir hom gesê dat jy hom net soos die gevangen naturel sou behandel, van een burg en Momberger het gestaaf. Het is vir my duidelik dat die getuies my en regter Hugo met mekaar verwar. En wat my aangaan, is het ook ewe goed moontlik dat hy net gewoon gelieg het. Ek bly by my verklaring van gister. In verband met die vierde aanklag. Gister het jy gesê dat eerst toe jy by plaas Rooiklip aangekom het, jy verneem het dat die naturel James daar geskiet is. Ja, ene Lampkin van my kommando het my dit kom sê. Lampkin was deel van die patrolie wat ek uitgestuur het voordat ek na die plaas toe gegaan het. En hierdie patrolie het vir James op die plaas Rooiklip gevangen geneem. Die patrolie het vir James en 'n paar ander spioene langs die pad gekry en in 'n oostelike rigting agtervolg. Toe ek op die plaas kom, was 'n deel van die patrolie reeds daar en het my daarvan vertel. Ongeveer 2 uur later het die rest van die patrolie daar aangekom, onder andere Lampkin. En my meegedeel dat James ontsnap het en in die aksie geskiet is. Aksie? Wat soort aksie is dit waar 'n man geskiet word nadat hy reeds gevangen geneem is? Met aksie bedoel ek nie dat hy geskiet is nadat hy gevang is, maar dat hy geskiet is nadat hy gevlug het. Sou dit verkeerd van my wees om aan te neem dat die patrollie James op jou bevel geskiet het? Ja, dit sou verkeerd wees. Ek kon hulle nie beveel het om 'n spioen te skiet nie om die eenvoudige rede dat ek toe ek hulle uitgestuur het nie kon geweet het dat hulle spioene sou teekom. In jou getuienis ten opsigte van die vijfde aanklag oor die voorval op die plaas Willeparefontein, en jy getuig dat het Van der Merwe was, wat opdracht gegee dat die twee naturelle jachtpan en rooi geskiet moet word. Dis reg, ja. Van der Merwe het my dit self gesê. En die getuie J.J. Martin, wat vir die staat getuig het, het het bevestig. Toch het jy erken dat die patrolie wat hulle gevang het, deel van jou manne was en deel van der Merwe's manne was. Dis korrek. En die officier en bevel van die patrolie was luitenant Luit, een van jou officieren? Dis korrek. Die twee naturelle en die blanke wat saam met hulle gevang is, is voor jou gebring toe die patrolie teruggekom het op die plaas. Dis korrek. En jy het van jou manskap een bevel gegee om hulle te bewaak. Dis korrek. En toch het jy getuig dat het Van der Merwe se gevangenis was en dat hy die bevel gegee dat hulle moet skiet. Dis die waarheid. Ek het die naturel Konrad Joachim hieroor getuig dat het twee van my manskappe, sergeant Koen en Kenny Lampkin was wat hulle geskiet het. Dit is 'n leuen. Daardie twee manne het dieselfde nag toe die twee naturelle op die plaas aangekom het vertrek. En hulle was nie eers meer in die omgewing die volgende oggend toe die naturelle geskiet is. Ja, maar wat ek wil weet, is hoekom gevangenis van der Merwe voor jou verskyn het? Hoekom het jy 'n wag oor hulle aangestel? En hoekom was een van jou offisiere leier van die patrollie, as die prisonierstand van der Merwe was? Ek en van der Merwe was gelykes wat onafhanklik opgetree het.
waar manskappe onder ons bevel saamgewerk het, is gevangenes beskou as die eiendom van die kommando deur wie se manskappe hulle gevange geneem is. Hierdie naturelle is gevange geneem deur van 'n nerwe se manskappe. Hulle het niks met my te doen gehad. Kom ons slaan voor jou gebring en dat jy 'n wag oor hulle gestel. Die patrollie het die gevangenes in die laar ingebring. Hulle het hulle nie na my persoonlik gebring. Aangesien van 'n nerwe nie daar was nie, het ek een van my adjudante gevra om hulle onder 'n wag te plaas. Die blanke wat deur dieselfde patrollie gevange geneem is deur een van my offisiere luitenant Luit gevange geneem. En hy is nie geskiet. Ek stel dit aan jou dat jy tydens hierdie voorval van Mervis se senior offisier was en dat hy die naturelle op jou bevel geskiet het nadat hy die volgende oggend 'n nota van jou ontvang het. Dis belaglik. Van Mervis het dieselfde rang as ek gehad en hy het bevel gevoer oor 'n ander kommando as myne. Ek het geen bevel oor hom gevoer nie. Die nota wat ek aan hom gestuur het die volgende oggend toe die twee naturelle toevallig geskiet is, het op 'n ander saak betrekking gehad. Kan jy nog onthou met betrekking tot die 6de aanklag in verband met die naturel Kennedy wat doodgeskiet is? Wie die krygsraad is wat hom verhoor het? Ja. Was luitenant Luit en luitenant Pipers, offisiere in my kommando en ekself. En hierdie krygsraad het beslis dat hy 'n spioen is en dat hy geskiet moet word? Ja. Hy het in gewone klere na die laar toe gekom met die doel om te spioneer. Hy het 'n wit vlag gedra omdat hy bang was dat daarop hom geskiet sou word. Jy het hom geskiet omdat hy in privaat klere was? Nee. Ons het hom geskiet omdat hy vir ons gesê het die Engels het hom gestuur met die opdrag om hom voor te doen as 'n veewagter en dat hy moes spioneer. Hy het ook gespog en gesê dat hy die boere sou skiet as hy geweer kon kry. Hoe was die kommando gekleed? Die kommando het gewone klere gedra. Die Republikeine dra gewone klere wat hulle onderskei van die Britse soldate wat uniforms dra. Jy was dus self in geen stadium in uniform gedurende die oorlog nie. Soms, veral aan die begin, het ek die artillerie uniform gedra. Maar my kommando het gewone klere gedra. In verband met die geval van Abraham en Zedras, dis die 7de aanklag. Hoe jy geweet dat hulle spioene was? Ek en 'n luitenant en een van die burgers het vir Abraham ondervra. Hy het vir ons gesê dat hy deur die Engelse vooruitgestuur is om vas te stel of daar 'n laar in die poort is. Hy het ook vir ons gesê dat Zedras, die ander naturel wat gevang is, ook deur die Engelse vooruitgestuur is. Sy getuienis het Abraham gesê dat hy niks van Zedras geweet het nie en jy het niks oor hom meegedeel nie. Dis 'n leuen. Toe ek Zedras ondervra het, het hy erken dat hulle albei Britse spioene was en dat hulle geld beloof is vir inligting. Maar toe laat jy hulle loetjies trek om te besluit wie geskiet. Ja. Ek kon myself net nie so ver kry om albei te skiet nie. Dis wat ek hulle laat loetjies trek. Hulle is albei skuldig gevat. Zedras het die loetjie getrek om geskiet te word. Abraham het ek losgelaat met 'n nota aan die Britse bevelvoerder. Dit is die nota gemerk Q en wat by die hof ingedien is. Oor die 8de aanklag het ek geen verdere vrae nie. Maar hoeveel gevangenes het jy geneem sedert jy die kolonie binnengekom het, het jy nou weer gesê? Dit was omtrent 1300. O ja, ek onthou. En jy het nooit 'n gevangene mishandel. Ek het hulle altyd so goed behandel as wat onder die omstandighede moontlik was. En dit geld ook die behandeling van Pieter Boysen, John van den Berg, Portlock, Rubich en Albert van den Burg in die 9 en 10de aanklagte. Ja. En in die tyd dat die gevangenes by jou kommando was, het jy gesorg dat hulle kos kry? Terwyl hulle in die kommando was, was hulle net so vry soos my eie mense. Hulle het dieselfde kos en voorraad as my manne gekry. Hulle was vry om te kom kla as hulle ontevrede was en niemand het ooit kom kla nie. Was hulle ooit verplig om te voet saam met die kommando te beweeg? Ek ontken nie dat hulle soms moes loop. Maar waar die terrein moeilik was, het ons vir hulle perde gegee. As hulle genoeg perde gehad om vir hulle te gee oor goeie terrein, hulle seker genoeg perde gehad om vir hulle op enige ander terrein te gee. Ons het baie perde gehad, maar geen saals nie. En hulle getuienis dat die stibeels van die perde se saals afgehaal is en dat hulle bloots moes ry is vals. Ek weet van geen geval waar hulle bloots moes ry. Ek stel dit aan jou dat jy te alle tye bewus was dat die 4 gevangenes mishandel is en dat jy goed weet dat hulle getuienis die waarheid is. Hierdie manne was vir 'n hele paar dae my gevangenes. Dis onvermydelik dat hulle af en toe aan gevaar blootgestel is. Ek kon dit nie verhelp nie. Het jy geweet dat het onwettig is om naturelle te skiet en dat die Britse overheid bewyse van proklamasie verklaar het dat het as moord beskou sal word? Nee, ek het dit nie geweet nie. Het is ooreengekom dat naturelle nie in hierdie oorlog gebruik sal word nie. En die Britse magte wat hulle as spioene gebruik het, het geweet dat hulle geskiet sal word as hulle gevang word. Maar jy het ook in die koerante gesien dat verskeie mense gevang en van moord aangeklaas. Maar die koerantberigte het nie gesê waarom hulle van moord aangeklaas nie. My instruksies was om spioene en gewone klere te skiet as ek hulle vang. Persoonlik was ek ontwillig om dit te doen. Daarom het ek gevangenes soos Hugget Gokse en Anhuise nie geskiet nie, maar op 'n pak slawe gegee. En ten spyte van wat hier in die hof getuig is, is 'n ligte sambok gebruik. En die straf kon in geen geval ernstige gevolge gehad het. Dit is die waarheid. Ek het geen rede of begeerte om die waarheid te ontken. Ek het nie ontken dat ek plase, huise en winkels afgebrand en treine aangevalle afgebrand het. Ek het ontken dat ek skuldig is aan die aanklagte. Want in wat ek gedoen het, het ek opgetree op bevel van my bevelvoerende offisiere.
Dit is een van die hoofredes waarom die boerenkommandos die kaapkolonie ingestuur is. Namelijk om juist die soort van skade aan te rig. Ek het nie ontken dat ek die huise afgebrand het waarvan ek beskuldig is. Behalwe die van die Featherstones wat van 'n Merwe op jou bevel afgebrand het. Van 'n Merwe die Featherstones huis afgebrand. Ek ken nie eers die Featherstones se naam nie. Van 'n Merwe is 'n kommandant soos ek. Hy het op sy eie initiatief opgetree onder dieselfde bevele as waaronder ek gestaan het. Ek het hom nie beveel om huise af te brand nie, omdat ek hom nie kon beveel om huise af te brand nie. Die kruisverhoor was om 1:00 verby. Toe het om 9:30 begin. Om 9:30 het die hof weer begin en het meneer Oudrit sy pleidooi ter verdediging gelewer. Hy het verstandig en goed gepraat. Maar as hy my eie oortuiging van my onskuld gehad het en net so seker was dat die beskuldigings vals was, of dat ek werklik slegs in opdrag van my hoofoffisiere opgetree het, sou hy seker met meer nadruk gepraat het. Tog is ek dankbaar vir die diens wat meneer Oudrit my verleen het. Na meneer Oudrit was dit die beurt van die man met die flikkerende oë, meneer Tennant. Maar ek het meer van hom verwag. Hy praat asof hy 'n lijkrede hou. En na my mening, as jy jou wette regering verdedig, moet jy dit met jou bors uitgestoot doen. Wat my opgeval het, is dat hy my dade as lafhartig bestempel. Ek weet dat ek nie dapper is nie, maar ek sal meneer Tennant enige dag in 'n tweegevecht aanpak. Maar ek het die heel eerste dag toe hy met my gepraat het oor my geld reeds ontdek dat hy nie dapper kon wees nie. Om 'n gevangene of 'n kruisgevangene of 'n sieke op so 'n wyse toe te spreek, verraai sy ware karakter. Ek kon vir myself goed sien wat om te verwag. As ek met my lewe hiervan afkom, sal dit, ja, het sal 'n wonderwerk wees. Ek het die gesindheid van die president en die lede van die hof goed opgehou. En mag hulle anders wees, maar ek dink hulle die verklaring steun my met baie meer belangstelling benader as die wat in my guns was. Die hele saak lyk na knoeiery van die begin af. Maar ek is voorbereid op enige straf vir my land en my dierbare, dappere en edelvolk. Wat 'n lekker gevoel om ook getel te word onder die wat gekruisig is vir ons diergekochte land. En bo alles vir ons geloof. Ja, vir ons liewe Heer. Hoe die vyand ook al juig, die Afrikaner volk sal lewe en nie sterwe nie. Ek vra, is dit moontlik dat ek my kan verdedig teen die valse beskuldigings en valse getuies, terwyl my getuies nog in die veld is en ook my dokumente en instruksies? Hoe kan ek, terwyl die stryd tussen die twee nasies voortduur, alles oor my regering openbaar maak? Kan ek myself verdedig as ek daardeur 'n verraaier word van my land en my volk? Is dit moontlik om my voor so hof te bring? Maar ons Afrikaners sal nooit onder die Engelsman reg sien nie. Ex-commandant Gideon Jacobus Skeepers van die federale magte en burger van die Oranje Rivier kolonie. Jy is van 18 tot 27 Desember verlede jaar verhoor
door een militaire hof op bevel van generaal J.D.P. French, bevelvoerder van haar majesteitse machten in die Kaapkolonie. Die bevinding van die hof is die volgende. Op aanklachten 1 tot 4 van moord op onderdanen van haar majesteit, schuldig. Op aanklacht nummer 5 van moord op een onderdaan van haar majesteit, onschuldig. Op aanklachten nummers 6 en 7 van moord op onderdanen van haar majesteit, schuldig. Op aanklacht nummer 8 van poging tot moord, schuldig. Op aanklachten 9 tot 13 van daden ten gebruik van oorlogvoering, schuldig. Op aanklachten 14 en 15 van beschadiging van spoorweë, schuldig. Op aanklachten 16 tot 30 van brandstichting, schuldig. Die vonnis van die hof. Die vonnis van die hof is reeds bekrachtigd door generaal Kitchener, opperbevelhebber van haar majesteitse machten in hierdie land. Die. Die vonnis is die dood door opgehang te word. Als ik moet zeggen dat ik bevrees is, geheel en al niet. Ik voel het jammer voor mijn dierbare moeder. De grootste vertroosting wat ik heb is dat ik onschuldig is. Onschuldig. En hoop dat mijn dood tot grote dingen zal groeien. En dat alle commandanten en officieren wat thans nog in die veld is, wraak zal nemen. En dat alle, zullen mij misschien een dag volgen, zal weten dat ze zo opgetreden om hun levens op te offeren voor hun volk en land. De Heere, onze God, zal recht doen naar zijn gerechtigheid. Zo is het vandaag 17 januari 1902. Mijn moeder's verjaarsdag. En mijn laatste dag om die licht te aanschouwen. Maar het is zalig om daar aan te denken. En een mens kan wensen dat het reeds tijd is om die verwisseling te maken. En die zondige aarde met die vreselijkheid wat nou geschiet achter te laten. Ook is ik tevreden en die weten dat ik mijn volk en regering getrouw gedien het. En als ik geweet had dat ik zo onschuldig ter dood gebracht zou worden, zou ik voorwaar die vijand nog meer verwoesten dan wat ik gedoen heb. Die beschuldiging steen mij en wat ik gedoen heb was alleen dat ik mijn instructies uitgevoerd heb. Toen die Engelsman ons wonings afgebrand het, was het wettige veroorlof. Maar als ons wonings afbrand, is het brandstichting. Zelfs al was het mij bevelen om dit te doen. Nou, Henneker is hier om je te spreken. Dank je. Ik wil graag een verschoning vragen voor mijn gedrag in de afgelopen paar weken. Er is zeker niet voor mij nodig om voor jou te zeggen dat ik een plug gehad heb om te doen zoals ik beveel is niet. Maar ik was onbeschoft in jou. Maar ik ben je beledigd. Die jullie afgelopen beskelag en je geld in je bezit gaan het gestelen. Dat is onvergeeflijk. Vraag je graag verschoning. Skippers, ik het persoonlijk gekomen om te horen dat enige verzoek is waaraan ik kan voldoen. Dank u. Zal u alsjeblieft mijn procureur, meneer Arret, naar mij te sturen, zodat ik mijn zaken in goede hand kan veranderen. Het zal beslist verdiend worden. Dan zal nog iets waarvoor ik hier kan zorgen, alsjeblieft. Ja. Ik wil niet die leren van die andere geschied worden. Wat mij schiet hier Britse soldaten. Iedere mensen wat hulle volk vrij voor 5 uur in zijn dag. Liefste moeder, mijn kleren, skeergoed en dagboekje oorhandig ik aan procureur Ouret, als ook die geld wat ik bij mij gehad heb. Mijn meubels wat op Bloemfontein is, moet tussen Jelle en Johanna Skepers verdeeld worden. Daar is ook nog mijn salaris wat aan mij verschuldigd is. Een bedrag van 280 pond waarvoor ik aan president Stein geschreven heb. Ik hoop moeder zal het ontvangen en het goed gebruiken. Ik het verzoek dat ik in de kus begraven moet worden, zodat jullie mij op Rode Poort kan herbegraven als jullie wel. Ik sluit ook een foto in wat in die hof geneem is.
Julle kan meer van die foto's in grafry net kry as daar van ons vriende of familie is wat wil hê. Liefste moeder, ek is voor 'n sogenaamde hofverhoor en ek is ter dood veroordeel op die getuienis van valse getuies wat leuns gesweer het om hulle geld te verdien. Maar liefste moeder, moenie oor my huil nie, want wat ek gaan lei is niks. Dis maar net wat elke opregte man wat sy liefde vir sy land hoor ag as sy eie lewe moet lei. En liefste moeder, moenie oor my treur nie, ek smeek u. Dink daaroor. En moeder sal sien, dit beteken maar net dat ek 'n wêreld verlaat waar mag reg is. En ek gaan na 'n land waar geregtigheid mag is. Nodig om vast te maken, Charles. Peloton! Peloton, aan! Dag! Hier die peloton!